Kom ons maak ons oë eers saam toe, want Here, ons wil by U kom skuil. Ons is bang vir wat U na gaan gebeur. Ons weet nie hoe om totsiens te sê nie, ons wil nie totsiens sê nie. Ons het hierdie ongelooflike diep seer binne ons. Ongeloof, dit kan ons nie wees nie. Nie op 19, Here. So ons skuifel maar nader na U toe om by U te hoor, wat is U wil vir ons lewens, want ons is onseker. Ons is, hierdie is 'n curveball, Here, ons het dit nie verwag nie. Hou ons net vas asseblief. Amen. Net so een of twee praktiese reëlings asseblief, dankie Elise. Net so een of twee praktiese reëlings asseblief. Die eerste, vir die ouens wat op Facebook live kyk, die musiek is ongelukkig gemute, so daar's nie die tegniese glitch nie. Dit moet gemute wees, want daar's kopiereg op Facebook live en op YouTube. Ek sal later die video, die link ook beskikbaar stel, sommer vir Mariska en Isak vir op YouTube ook. Maar dis gemute, die res behoort julle te hoor. Julle sal alles kan sien, maar die musiek, as gevolg van die kopiereg is dit gemute. Dan is daar 'n bakkie daar buitekant wat se ligte anders, is 'n WWC, nee. WWC, ek het nie die syfers nie, maar as dit jou bakkie is, jou ligte is aan, en ek dink nie ons het jumpers nie. Wie net gou jou hand opsteek as dit jy is nie, asseblief. WWC. WWX. Daar is hy, goed. Dankie. Ek waardeer dit. Goed, dan 'n laaste reëling, dis 'n roudiens. Ek gaan nou vir ons eers vir die 3 geleenthede gee om te praat, en dan gaan ek nog 'n videoetjie speel, en dan gaan ek preek. En as ons klaar gepreek is, daar 'n laaste video, en tydens daai video gaan ons kans kry om sommer hier na vorentoe te kom en net so vir ou laas totsiens te sê hier vir Ruben. By die begrafplaas, as mense 'n begrafnisdiens sou hê, dan is dit waar die kus sak, dan is daar 'n stukkie closure wat daar gebeur. Wat 'n mens nie altyd by 'n roudiens of 'n lewensvieringsdiens kry nie, 'n celebration diens nie. So aan die einde, met die laaste video, gaan daar kans wees om so 'n bietjie totsiens te sê, en ons sal dan vir julle elkeen geleentheid gee. Ek sal op daai stadium sal ek dit aankondig soos dit reg op daai stadium is. Goed. Die badkamers is hier agter, en as jy dalk as jy na die tyd, as ons klaar is hier binne, dan is jy welkom om buite te beweeg. Daar is gereed gemaak vir eetgoed en drinkgoed, so jy is welkom 'n bietjie saam te kuier. Ek weet nie hoekom ons dit gedoen het nie, maar ons dink ons kan hierdie ding op ons eie handle, nee. Mense dink altyd, wel, dis lekker sterk, en môre is 'n nuwe week, en dan gaan ons aan met die lewe, en dis nie so waar nie. Ek weet julle het hierdie klompie voor letterlik omtrent gestalk met SMS'e en WhatsApps en boodskappe en kos en ek weet nie wat alles nie. Doen so voort. Moenie ophou nie, asseblief. Hierdie klompie voor het ons almal het mekaar eintlik ongelooflik nodig. Dis nodig dat ons by mekaar betrokke sal wees. Mag die Here ons elkeen sommer net styf vashou in hierdie diens. Ek wil nou kans gee vir sit Bianca, John en Daniel dat julle voor sal kom staan en julle moet maar self loetjie trek wie gaan eers te praat, wie die meeste guts. En dan kan julle voorkom staan en dan kom praat. Julle kan sommer al drie voorkom staan en help julle mekaar daarom so 'n bietjie. Môre almal. Sorry. Ek het nie geweet hoe ek hierdie vandag gaan doen nie, maar ons gaan maar probeer. Goeiemôre almal. Ons is vandag hier om totsiens te sê, maar ook om die lewe te vier van iemand wat vir ons meer beteken het as wat woorde ooit kan beskryf. Ruben was nie net my vriend nie, hy was my broer. Nie deur bloed nie, maar deur band. Die soort broer wat die lewe vir jou gee, wanneer dit weet, jou hart het iemand soos hy nodig. Van die oomblik dat ons ontmoet het, was dit duidelik dat Ruben daardie seldsame soort energie gehad het. Die soort wat enige kamer kan laat ophelder, enige storm kon stilmaak, en selfs die moeilikste dae 'n bietjie makliker kon maak. Of dit nou deur sy lag, sy hardkoppigheid of sy lojaliteit was, hy het altyd 'n merk gelaat op almal wat hom geken het. Hy het diep lief gehad, vrygery en voluit geleef.
Daardie motorfiets was nie net 'n masjien vir hom nie. Dit was sy vryheid. Die pad was sy vrede. En al breek dit ons harte, dat die ding wat hy die liefste gehad het, hom van ons weggevat het. Sorry. Weet ek, hy het gegaan met 'n glimlag op sy gesig. Ek weet diep binne het hy hierdie wêreld verlaat, terwyl hy iets gedoen het wat hom werklik lewend laat voel het. Daar is geen woorde wat sin kan maak van 'n verlies soos hierdie nie. Geen toespraak wat die stilte kan vul wat hy agterlaat nie. Maar wat ons kan doen, wat hy sou wou hê ons moes doen, is om vas te hou aan die herinneringe wat hom gemaak het wie hy was. Die laat nagte wat vol lag was, die tye wat hy opgedaag het toe niemand anders gedoen het nie. Die broederskap, die loyaliteit en die liefde. Ruben het my, en ek dink almal van ons geleer, dat familie nie net die is waarin jy gebore word nie. Dit is die wat langs jou ry, die wat daar is wanneer die lewe de mekaar raak, die wat jou foute ken en steeds by jou staan. Hy was daardie persoon vir my, en ek sal hom vir die res van my lewe saam met my dra. Al is dit ongelooflik moeilik om totsiens te sê, sal ek onthou dat hy steeds hier is, in die stories wat ons vertel, in die paaie wat ons ry, en in die harte van almal wat hom lief gehad het. Ry in vrede, my broer. Ons sal mekaar weer ontmoet op die oop pad, vir altyd in ons harte, Ruben. Môre julle, ek's Bianca, so ek het hierdie geskryf vir Ruben, want ek weet nie of julle almal weet wie ek is nie, ek was sy meisie. So ek het hierdie vir hom geskryf. My liefste liefie, ek weet nie eens waar om te begin nie. Ek weet nie hoekom Papa God jou nou moes vat nie, maar ek weet dat hy die sterkste engeltjie nodig gehad om sy terugkoming sterker te maak met die liefdevolle grapgat van 'n engeltjie. Ek wil my liefste liefie net 'n stywe drukkie gee en nooit ooit laat gaan nie, maar ek weet Papa God gee vir jou een van ons almal af. Maar nou het Papa God al jou pyne en seere gevat, my liefie, en nou is jy weer heel daar by Papa God, en nou is jy veilig en genees. My hart breek elke dag, dit voel asof ek uit mekaar uitval sonder jou. Ek weet nie hoe ek dit sonder my eerste liefde gaan maak nie, my beste Estemaatjie, my liefie, maar ons is hier, want jy was en ons lewe vir jou elke dag voluit, my engeltjie. Ek mis jou onbeskryflik baie, en dankie vir die beste 6 maande van my lewe. Jy wat my elke dag laat lag het, dat ek amper huil, jou ou grappies, en dat jy mense se dag gemaak het. Maak nie saak wat 'n slegte dag jy gehad het, jy sal my altyd maak lag. Ek is verskriklik baie lief vir jou, en ek sal vir ewig en altyd wees. Jy het voetspore in die strand getrap, maar die see het dit weggespoel. Jy het voetspore in die wolke getrap, maar die wind het dit weggewaai. Maar jy het nou voetspore in my hart getrap, wat nooit ooit sal wegspoel nie. En jou naam is in my hart ingeborduur. Deur trane, pyn en hartseer, dans liefste Ruby saam die sterre soos 'n verskietende ster ry hy deur die wolke, en wys ons die mooiste helder kleure elke dag. En jy het gegaan met die ding wat jy die meeste voor lief was, en Papa God het daai doel vir jou, my liefie, gegee vir 'n rede. Op Woensdag 14:49 het jy hierdie versie vir my gestuur, en dit bly vir ewig in my hartjie. Filippense 1:3. I thank God every day for you. En al wat ek ondink die hele tyd was of jy bang was, my liefie, maar toe gee Tannie Mariska vir my jou versie, liefie, Psalm 91 vers 5 tot 6. Jy hoef nie te vrees nie, die skrik van die nag vir die pyl wat verdags vlieg, nie vir die pes wat die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Toe weet ek, jy was nie bang nie, my liefie. Rus saggies, my liefste liefie, en vlieg hoog, en gaan voluit daarbo by Papa God met jou wheelies. En ek sal elke dag opkyk na die hemel, en glimlag soos wat ek net goeie memories onthou, my liefie. Ek is en sal altyd lief bly vir jou. Hou deure oop vir my, want ek klop op elke een tot ons mekaar weer sien. Dankie. Myne is nie so lank nie. Okay. We little knew that day God was going to call your name. In life we loved you dearly, in death we do the same. It broke our hearts to lose you. You did not go alone, for part of us went with you. The day God called you home, you left us beautiful memories. Your love is still our guide, and although we cannot see you, you are always at our side. Our family chain is broken, and nothing seems the same, but as God calls us
one by one, the chain will link again. In die afgelope week en 'n half het ek agtergekom. Sorry. In die afgelope week en 'n half het ek agtergekom hoeveel mense lief is vir jou. En vir daai mense sê ek dankie. Want vir die tye wat ons nie by jou was nie, weet ons daar was altyd iemand wat jy lekker laat lag het. Jy het die grootste rol in ons lewe gespeel en 'n gat gelos wat nooit kan gevul word nie. Maar ek weet ons almal sal okay wees, want jy is nou by Jesus se voete. Lief vir jou, Boetie. Ek gaan nou die volgende video speel en dan gaan ons die ligte afsit. Ek wonder dalk vir die duur van die liedjie, ek dink hy is lank nie, ek dink hy's 2 of 3 minute lank. Kom ons staan almal, dis die tyd vir die glow sticks ook. So jy's welkom dan die glow stick rond te swaai en te hou, net stil te raak. Maar daar's dit vir die laaste eerbetoon so terwyl ons na die volgende video kyk.
Jy kan rustig die plekke inneem. Baie dankie. Dankie Elise. So ek gaan begin om 2 stories te vertel wat so half in mekaar invloei. En as julle nou gaan wonder wanneer kom ek by Psalm 91 uit? Ek kom aan die einde daarby uit, so moenie stres nie. Maar ek wil net gou dit dalk sê en ek wil dit nou spesiaal Mariska vir jou en vir Isak sê. En ek dink meeste van ons weet dit. Jy weet as jou vrou doodgaan dan word jy 'n weewenaar. Of as jou man sou sterf dan word jy 'n weduwee. So daar's 'n naam vir jou wat nou agterbly. As jou ouers doodgaan dan word jy 'n weeskind. Maar hierdie ding is so moeilik, ons het nie 'n woord daarvoor nie. Ons weet nie wat om dit te noem as 'n pa en ma alleen. Moet aangaan. Ek het 'n begrafnis gedoen van 'n jong dogter wat oorlede is. En later het die mense na my toe gekom en my gesê, Gerard, ek was altyd bang om dood te gaan. Maar vandat my kind dood is ek bang om te leef. En ek het so iets verstaan van die einde aan die seer van dit wat julle laas donderdag deurgegaan het. Wat mense wil dit sê, maar ag dit gaan aan, mense sal aan kan gaan en dit gaan iewers dit gaan nooit anders te wees nie. Dit gaan nooit weer dieselfde wees nie. Wat ons almal beleef is so, ek kan gebruik net 'n groot woord om 'n bietjie afstand te skep, anders gaan ek nie heeltyd staan en chonk. Is so eksistensieel, dis so deel van ons wese, van ons binnekante, dat ons sukkel om daarsonder klaar te kom. En dis hoekom ons hier by mekaar is. So hier kom my eerste storie. Wie's nog oupas en oumas? Steek gou jou hand op toe. Goed. Ek is ook 'n oupa. Dis naas pa en ma is lekker, maar oupa en ouma, dis incredible. Ek onthou die eerste keer toe ek eerste keer oupa geword het. Carly is nou al 7 jaar oud. Maar dit gebeur hier onder by Pine Haven Hospitaal. En nou ons is 3 oupas en 3 oumas. Moenie vra hoekom jy sê elke gesin se eie storie, maar 3 oupas en 3 oumas wat nou wag. Ons het gehoor dit het goed gegaan met die bevalling. Marisa, my dogter, is op pad terug met klein Carly en ek en die ander 2 oupas en die 3 oumas en Casper, my skoonseun, staan nou in die vertrek en wag dat sy moet terugkom. En ons almal staan so half in rondtrippel, ons gehoor dit gaan goed. En toe kom die suster nou terug, 'n Indiër suster, en sy het so klein bonneltjie mens wat so met 'n perskombersie soos 'n mammie mos nou so toegedraai word. Nou was ons so mag nie beweeg nie. En sy scan hierdie 7 mense, die 3 oupas en 3 oumas en Casper, en sy soek net die pa nou tussen die klomp. Nou my skoonseun is bles. Sy pa is bles en die ander oupa is ook bles. Ek is grys, maar ek nou nie bles nie. So sy dogter, maar ek is nou die pa, ek dink so, want sy druk hierdie klein mensie toe in my hande. Nou staan ons mans is ons nie gerad vir hierdie ding van babas vashou nie. Ons speel ons nie pop nie, deesdae dalk, maar dis is so nie. So jy hou nou hierdie klein, as hulle gebore word, soos gedroggies, sulke lelike kremlinkies. Ons sê almal is die mooiste babatjie, maar genade, as jy so afgaan, joh, dankie tog, sy lyk nie soos ek nie. Maar nou hou ek hierdie klein dingetjie vas, en ek kan nie laat val nie, want as ek nou al laat val, ek moet ons almal kwaad vir my, en ek sal laas sielkundige rekening moet betaal, seker vir res van haar lewe. So ek hou nou hierdie klein gremlinkie wat na 'n moment as jy afkyk, die mooiste ding onder die son word, al is hulle so net gebore. En daar so, sy is baie bedrywig tot vandag toe. En sy wrimmel haarself oop, en daar so klein handjie wat uit hierdie kombersie uitkom, en sy vat so om oupa se vinger. En ek het 'n foto daarvan. En toe chonk ek. Want ek weet hierdie geboorte is 'n miracle. Dis 'n godswonder. Daar's nie ander woord daarvoor nie. Ek wil sê die biologie gaan luister en hoor van 'n spermpie van 'n miljoene spermpies wat die ander uitsoom om by 'n eiersel uit te kom en daar seldeling en vashegting en nog 'n hele proses van swangerskap. Jy staan letterlik met jou oop mond. Die dokter sê die kans dat jy nie gebore word nie is baie groot as jy wel gebore word. So eintlik net op statistiek behoort ons nie hier te wees nie. Dis eintlik nie moontlik nie.
En tog is ons hier, tog create God hierdie klein mensie Carly of Ruben of whoever. En binne in jou is alles wat God nodig het vir 'n tyd soos nou. En dan gaan nie, kom ons maak dit so 'n bietjie meer visueel. So word ons gebore op 'n miraculous way. En dan word ons groter, ons leer om te kruip en later te loop en te hardloop en hulle gaan skool toe en hulle word groter en ja, die lewe het 'n paar draaie wat hy met jou loop. Later trou jy, het jy kinders, word jy oupa en ouma, word jy siek, dan gaan jy dood. Dis so min of meer as ek nou 'n biologie les moes gee, sou dit klink soos, dis die lewensloop van die mens. Van geboorte tot sterwe. Okay, hierdie is nie moeilik om te verduidelik nie. Geboorte is daai wow event wat ons weet, dis ons monde hang oop, want dis God aan die werk en dis wat God kom doen het. Ons probleem lê by daai punt. Veral as daai punt al hierso gebeur op 19 en nie op 89 nie. Want hierso as dit 89, 110 was, dan was dit redelik duidelik, dis die moment dat ons ophou leef. Maar die groot vraag is, waar is God te oom Piet of Ruben of whoever else sy laaste asem uitgeblaas het? Nou gaan ek teologie met julle praat en ek verskoon my daarvoor, maar dis crucial dat ons die waarheid sal hoor. Nie 'n klomp semi-pseudo-waarhede nie, maar die waarheid van God. Die oomblik as ek en jy ons laaste asem uitblaas, soos die oomblik het ons eerste asem ingeblaas het, daai moment is God daar, present. Die duiwel het nie oorgeneem nie, dit was nie 'n sonde wat dis God is by die laaste oomblik daar. Hoor weer asseblief. God was nie afwesig toe Ruben oorlede is nie. Hy was nie oorlede, hy was nie afwesig toe ons daar staan en die lewe uit sy lyf uittap nie. Hy was 100% daar. Hoekom? Ek weet nie. Hoekom op 19? Ek weet souwaar nie. Ons kan probeer allerlei nice teorieë daaroor maak, maar op die ou ene weet ons nie. Al wat ek weet is God is daar. En nou praat ek Christen tot Christen. As jy nou nie gelowig is nie, gaan nie verstaan wat ek nou vir jou sê nie, maar dis okay. Maar as jy gelowig is, sal jy weet. Daai is nie die einde van die pad nie. Trouwens, ek dink hierdie hele storie is verkeerd. Ek dink ons lewe is net so lank. Ons maak asof dit hierdie lang happy lewe is. Wat ons alles met mekaar moet maak, geld moet maak, suksesvol moet wees, moet trou, moet kinders hê. Maar ek dink ons lewe is net so lank. En as jy nou na hierdie kyk, as 19 dalk in die begin, maar ek is nou 60, so dis ook nader aan hierdie kant as aan hierdie kant. En die groot vraag, en ek wil twee vrae vra. Die eerste vraag is jy en God aan mekaar vasgebind, dat as hierdie dood met jou gebeur, dat jy vir ewig saam met die Here in die hemel sal wees. Sag jy, donderdag aand het jy dit gevra toe jy daar uitgestap het. En ek dink dit is belangrik, is crucial vir, kom ons sê nou, die helfte van ons gehoor is onder 30. Vanoggend. En is dalk spesiaal vir julle, maar ook vir ons, maar vir julle wat in die begin van julle lewe blyk te wees. Die dood vra nie hoe oud is jy nie. Vra nie vir jou, is jy manlik of vroulik nie. Ek weet statisties gaan mans vroeër dood as vrouens. Hulle kry so 5 jaar minder oor die algemeen. Sê die aktuariërs vir ons. Ek weet blanke mans sukkel met goeie soos hartaanvalle en beroertes en sulke goeters. Vrouens is bietjie meer
dalk op kanker gebaseer. Maar ek dink vandag sou ons hierson weet, maak nie reg saak wanneer nie. Dit gebeur. Dan is die eerste vraag, is jy gereed? Dit klink baie haas om te vra, maar jy moet nie nou antwoord nie. Gaan rustig huis toe. Gaan vanaand gaan kyk die rugby tot 12:00 toe, maar voordat jy jou oë toemaak, gaan dink daaraan. Dis my en God se saak reg. Dis vraag nommer 1. Vraag nommer 2 is, hierdie is al wat jy het. Kan ek dit weer sê? Dis nie 'n kletterpetisie nie. Dis nie 'n oefenloopie nie. Dis nie die practice run before nie. Dis al wat ons het. So die vraag is nie in die eerste plek, wat gebeur as jy vanaand doodgaan nie, maar wat gebeur as jy vanaand nie doodgaan nie? Gaan jy hierdie lewe wat jy het, ek weet nie tot waar dit moet wees nie, maar gaan jy hom voluit lewe, soos, en julle was nou getuies daarvan, soos wat Ruben het genoem het. Voluit gebike, voluit gefiets, voluit geleef, voluit gekuier, voluit saam met julle kind gewees, kleinkind gewees. Sal jy jou lewe commit om sommer net saam met God te leef? En nou klink dit alles so half easy. En dit is my tweede storie. Toe ek jonk was, baie klein was, het ons kinderkrans op 'n Vrydagmiddag gehad. Wie van julle onthou kinderkrans? Steek gou jou hand op. OK, jy het nou jou ouderdom weggegee daarso. Kinderkrans was 'n ding wat lank terug gebeur het toe ek klein was. En ons was elke Vrydagmiddag het ons almal by die kerk bymekaar gekom, al die seentjies en dogtertjies. Ek het in 'n vereniging groot geword. So die hele Russiewil was daar gewees en daar het ons gejol, daar was 'n parkie gewees en hier by 3:30, 4:30 se kant het Tannie Martie, dis 'n ander Tannie Martie, Tannie Martie sy seker in daai tyd het die ou tannie seker grys hare gehad, maar om dit te verdoesel, het hulle met Jensen Violet pers gedaai. Onthou julle daai daar? Nou gee jy regtig die ouderdom weg as jy kop nik. Maar Tannie Martie was so gryskop tannie, so perskop tannie, en dan sy ons ingelok en ons op so groot mat laat sit met rooi koeldrank en koekies, en ons op hierdie groot mat gesit en dan sy vir ons liedjies laat sing en dan het sy vir ons Bybelstories vertel. Man, oh man, wat 'n ongelooflike storieverteller was die tannie. Was voor YouTube en al ander grand goed, net 'n viltbord, daai groen viltborde met eintlik net 2 karakters wat ek later ontdek. Die een was 'n generiese karakter. Met die een week het hy 'n staf, dan word hy Moses en dan het hy 3 leeu's by hom, dan word hy Daniel en die ander een was Jesus gewees. So dit was net hierdie 2 karakters, maar sy stories van die Bybel ongelooflik vertel dat dit kan lewe kry en hier by 4:00 as ons huis toe gaan, dan gaan hierdie kindertjies ek self huis toe met hierdie gevoel van God is good. En dit is hierdie wonderlike ervaring van in my 6-7-jarige gemoed, God is okay. God is goed en ek is okay. Ek kan aangaan met die lewe. En toe ek 8 jaar oud was, toe gaan my pa dood. En daai selfde Tannie Martie en haar man kom bring vir ons die boodskap dat hy oorlede is. Dit was 'n donderdagmiddag gewees, ook 'n donderdagmiddag. Ek het die Vrydag nie kinderkrans toe gaan nie. 'n Paar Vrydae geskiep. Want in my klein kindergemoed het daar hierdie vraag ontstaan van dis nou nice om te sê, maar ons gaan eendag hemel toe. Maar hoe werk dit hierso? Hoekom is dit hier so taaf? Hoekom moet ons hier suffer tot ons uiteindelik weer gaan ontmoet saam met Ruben? En ek wens daar was maklike antwoorde op hierdie goed gewees. Maar toe krap ek in die Bybel soos wat 'n jong mens behoort te doen. En toe kom ek op 'n Psalm af, Psalm 73. Dit is so 20 psalms voor ons vandag gaan uitkom. En Psalm 73 is 'n psalm wat geskryf word deur, daar's net so kort op die opskrifie, geskryf deur Asaf. A-S-A-F. En dan sê hy, God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Wow, klink soos Tannie Martie. Klink soos 'n gryskop tannie wat 'n boodskap vertel, 'n perskop tannie. Wat sê maar, God is good, God is good, God. Vers 2 van 'n psalm van oor die 20 verse, sê, tog het ek daarin begin twyfel. Hy sê, ek het 'n bietjie rondgekyk. En ons wat die Here dien, ons wat in die kerk is, ons wat vir die Here lief is,
ons lyk dit my suffer meer as die ander ouens. Die ander ouens, hulle gaan okay aan. Hulle het nie moeite nie, die probleme nie. Hulle gaan aan met hulle lewe. En ek het die Here probeer volg, ek sukkel. Hy gebruik sulke mooi beelde as jy in die ou vertaling gaan lees, sê hy agterkom, my voete het gesukkel, my ingewande was omgedraai, my niere was seer. Hy sê my binnegoed, my lyf was net nie lekker nie. Ek het nie gemaklik gevoel nie. En so hou hy aan tot by vers 17. Sê hy, God is good, but ek het dan begin twyfel. En toe sê hy, ek het toe tog mooi gaan agter probeer kom wat gaan aan. En ek het toe gekyk na die uiteinde van die ander mense en toe agterkom in my lewe is naby God. En dan heel aan die einde sê hy, wat my aangaan, is my goed om naby God te wees. Maar as hy vers 23-24 skryf, dan is dit 'n ander kant, nee, is dieselfde content, maar is 'n ander emosionele waarde as vers 1 se God is goed. Ek wens ek kon vir julle sê, ons gaan maklik verstaan hoekom hierdie ding gebeur het. Ons gaan nooit nie. Kan ek met julle praat, en myself ingesluit. En ons probeer net vir God in die bresse tree hierso nie. Nou as goeie gelowiges. Ons moet net vir mekaar sê, toe maar sal goed gaan weer vorentoe. En ons bedoelings is goed. Maar ek dink nie ons kry dit reg nie. En nie met die goedjies wat ons sê nie. Ons sê ons byvoorbeeld, en ek pik nou niemand nie asseblief, sommer net in die algemeen. Iets soos, die Here het sy mooiste blommetjie kom pluk. Dit vra twee vrae. Dit vra, hoekom bly ek agter? Hoekom is ek nou maar 'n kaktusie wat agtergelos word? Maar die tweede vraag is ook, is dit regtig wat God doen? Is God hierdie harde God wat blommetjies hier kom pluk en daar bo in die hemel plant? Is daar nie genoeg blommetjies daar bo nie? My liewe land. Maar ons sê vir mekaar om te help, maar dink jy ons help nie. Ons sê dit selfs baie vroom en gereformeerd, dit te sê, dit was die wil van God. Which is reg. Maar help dit hierdie proses? Never. Dit maak ons net al hoe meer en meer deur mekaar. Dalk dink ek, moet ons dalk met net so 'n bietjie minder daaroor praat. Partykeer moet ons dalk net so 'n bietjie en net daar wees vir mekaar. Ek gaan nou 'n storie daarvan vertel om af te sluit. Ek wens ons kon sê, hierdie gaan 'n easy ding wees. Ek wil die sielkundiges nie, maatskaplike werkers nie, dominees en nie beraders het nou al 'n proses uitgewerk van hoe jy van punt A na punt Z kan beweeg om hierdeur te gaan. Ons noem dit die fases van rou. Daar's 'n professor Kubler-Ross wat dit gedoen het en sy het ons gehelp daarmee. Hy het gesê ons gaan partykeer down wees, sommer net nie depressie ingaan nie, maar sommer 'n gevoel van ek sien nie meer kans vir die lewe nie. En dit is fyn. Waar jy gaan voel, maar is nie lekker nie. Ander kere gaan ons huil, en ons gaan huil en ek weet nie hoekom ons dit geleer het nie, maar ons moes geleer, cowboys don't cry, naas Botha se woorde. Cowboys don't cry, veral as jy die Currie-beker eindstryd verloor het, dan het hy dit gesê. En ek dink nie dit is die waarheid nie. Ek is nog nooit 'n Blou Bull gewees nie, en ek hou ook nie van hulle nie so, maar ek dink Nathaniel, ek dink hy het ooit 'n rugbybal vasgehou nie. Maar hy het gesê, ons mans moet bietjie in touch kom met ons feminine side. En ek dink hy's reg. Mans, julle kan maar huil. Ons mag maar. Daar's niks verkeerd daarmee nie. Dis nie sonde nie. Jy word nie minder man as jy doen nie. Trouwens, ek dink tog al, en ek het dit agtergekom so in die loop van my bediening van 30, 35 jaar, is dat daar sekere gifstowwe, sê hulle vir ons, wat net deur jou traankliere afgeskei kan word. Jy kan van daai gifstowwe nie ontslaa raak deur urine of sweet of iets van die aard nie. Jy moet dit deur jou traankliere uitskei. Dames, julle moes ons dit geleer het van die begin af. Is okay om te huil. Jy's nie 'n sissie as jy huil nie. Dis okay. Isak, daar gaan moments wat jy gaan chunk se babatjie en Mariska is fyn. Dis nie 'n mooi gesig nie, maar is fyn. Hy mag maar. En so mag ons maar huil, want dis deel van ons menswees. Hulle sê vir ons 'n ander fase is om kwaad te wees. Kwaad te wees vir omstandighede en al die goed. En selfs vir God kwaad te wees. En nou is ons op gevaarlike terrein. Dominee, jy kan dit sê nie. Jy mag nie vir God kwaad wees nie. Jy moet sê, prys die Here.
Halleluja. Dis 'n prentjie wat nie in die Bybel voorkom nie. Die Bybelse prentjie is 'n prentjie wat mense stoei met God. Vra, intense vrae. Ek het nou iets gesê oor Psalms. Ons is nou in Psalms 73, ons gaan nog 91 toe, maar die Psalms is nogal 'n boek wat 'n mens veral in hierdie tyd kan gebruik, want hy gee vir mense, hy's so reg menslik. Hy vertel vir jou hoe jy suffer. Psalm 23, sê 'n mooi Psalm, nee. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Dawid aan die woord. Dit lyk of hy so op 'n rots staan en sê maar, I'm untouchable. Want die Here is my herder. Nou die Psalms is God se playlist, né? Dis soos 'n playlist wat jy so kan scroll deur en dan kan jy druk en sê ek wil hierdie song luister. Dit is eintlik 150 liedere, dis bedoel gewees om te sing. So as jy nou Psalm 23 sou misdruk en jy druk te vinnig en jy druk Psalm 22 raak. So jy druk die vorige Psalm raak en jy luister na daai song. Dan is Dawid dieselfde ou wat 23 skryf het ook Psalm 20 geskryf. Hy kom so: my God, waarom het jy my verlaat? Dieselfde ou wat 'n volgende song skryf en sê maar I'm okay, skryf die vorige aand 'n song wat sê het my gedrop. Trouwens, daai woorde het so inslag gehad op Jesus 1000 jaar later, dat hy daai woorde geprewel het toe hy in die kruis gehang het. Eli, Eli, lama sabachthani, my God, waarom het jy my verlaat? So gaan moments as ons gaan kwaad wees. Habakuk praat daarvan, die helfte van die Psalms praat daarvan. Ons mag, selfs Jesus het gesê, Vader, ek sien nie kans hiervoor nie, toe hy in Getsemane was. Ek sien nie kans 3 keer. En wat het die Vader gesê? Ja, niks. Die Vader het geswyg. Gaan ons vir God soms kwaad wees? Verwyte is dalk 'n te sterk woord. Ja. Ons gaan. Mag ons? Ja. Julle almal het tieners gehad. Ek het ook net gou 'n slukkie kry. Ek het ook tieners gehad. Ons die son kry op Wes in 'n huis gebly met so lank hout, julle huis is houtvloere, maar so lank gang gewees. En ek weet nie hoekom maar tieners word ons vir mense party stadium kwaad, jy weet hulle moet 10 uur terug wees, dan kom hulle 11 uur terug en dan as jy kwaad vir hulle en hulle is kwaad vir jou. En dan weet ek nie hoekom maar tieners word swaarder as hulle kwaad word. Weet hulle stap nie daai gang af, jy kan hoor hulle is te vies te in vir jou. En dan die onderste kamer was die een waar Marisa geslaap het, veral Marisa, en dan slaan sy daai deur toe. Ek weet nie hoe daai vertrek het was nou gelukkig is die huis hier in die 40 en 50 jaar gebou, so was 'n redelike steady fondasie, maar alles het so gevibreer in die huis soos hy en as hy so kwaad is vir my, weet jy wat ek gedoen het? Ek het nie studeerkamer toe gestap en die leerkabinet oopgetrek en haar ID of haar geboortesertifikaat opgeskeur en verbrand nie. Sy het my kind gebly. Al was hy kwaad onder in die kamer, ek en sy is nog steeds op goeie voet. Maar die Here skeer nie ons ID's op omdat ons vir hom kwaad is en intense vrae vra nie. Dis reg mens om dit te kan doen. OK, ons moet by Psalm 91 uitkom. So as hierdie ding so moeilik is, as hierdie stuk lewe wat vir ons voorlê tot whenever ons einde gaan wees, as dit so moeilik gaan wees, hoe kry ons nou reg vorentoe? En dis waar Psalm 91 inslot. Ek gaan by vers 5 en 6 kom, maar die heel eerste vers, dis die kruisreëling. Hy wat by die allerhoogste skuiling vind en die beskerming van die Almagtige geniet. So die aksioma, die beginsel, die beginpunt is ek klim onder God se vlerke. En as jy dit doen, dan kan ek vir Here sê, U is my toevlug, U is my veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Dis U wat my van 'n voëlvanger se wip hou, wat jy bewaar van dodelike siekte. Hy beskud jou onder sy vleuels, so jou veilige skuilplek, sy trou beskerm jou van alle kante. Jy hoef nie bang te wees vir gevaar die nag of vir aanvalle oordag nie. Die pes in die donker kan toeslaan, die siekte helder, dit gaan nie help nie. Alles wat 1000 of 10.000 op my kant af, ek sal okay wees. Hoe?
op God se skoot. So in die afgelope 35 jaar wat ek dominee is, sien die mense, daar's net 2 soorte begrafnisse. Die een, en die mense sien dit mekaar se oë. Al 2 is hartseer, al 2 beleef vir dieselfde emosies. Dis nie asof die een nie huil nie, die ander nie huil. Al 2 huil, al 2 is moedeloos, al 2 kla, al 2 is kwaad vir God. Maar by die een is daar hooploosheid en by die ander hoopvolheid. Ons is vandag by 'n begrafnis, 'n roudiens, maak nie saak wat sy naam ons al vergeet nie, van hoopvolheid. Ruben was my in die belydensklas gewees, en het was 'n pad lank saam gestap en belydenis van geloof afgelê, aan die einde van 2 jaar terug, 3 jaar terug al. En ek weet sy saak met die Here was reg. Ek weet hy's by die Here. Dis ek is rustig daaroor. Dat dit moeilik gaan wees is 'n feit. Gaan dit makliker wees? Nee. Maar wat ek wel weet is, hy's by God en daar waar hy wou wees, vir wie hy lief was, is hy by. En dit maak die wêreldse verskil, ouens. Maar in hierdie tyd wat ons gaan suffer, is die enigste plek waar ons skuil by God. So is die prentjie wat ek met julle wil deel. En dis 'n prentjie van God wat voor ons sit en vir ons sê, kom sit op my skoot. Wil julle hierdie ding handle? Doen dit op God se skoot. Daar's ander maniere. Jy kan jouself paralaties drink, jy oorgee aan medikasie, 'n hele klomp ander goeters. Dit is moontlik. Dit werk nie, maar ons is in staat om allerlei triks aan te leer. Maar die enigste manier, en ek sê dit omdat ek self daardeur is ook, telke male, is om op God se skoot te klim. Soms net doodstil te bly by hom. Ander kere op sy bors te tamboer te sê, why? Hoekom my kind? Hoekom so gou? Ander kere net down te wees, net te huil. Maar die adres wat belangrik is op wie se skoot jy klim. Mag julle, ons almal, op God se skoot klim. Ek wil nou amen sê, en ek wil net vir julle sê, ek is klaar met julle hier die voorste ry. Nou wil ek met die ander ouens praat, en ek wil 'n storie vertel, en dan gaan ek klaar wees daar. Want dit is vir ons moeilik om met hulle te werk, te praat. Ons voel lomp. Ons is nie gemaklik met wat maak 'n mens, wat sê mense, hoe maak 'n mens? Ek weet nie of ek by die tannie 'n draai kan gaan maak nie. Ek weet nie of ek die oom kan bel nie. Ons sukkel met hierdie proses. So ek gaan jou 'n tip gee, en dis eintlik nie deel van die preek is, maar net 'n tip. Net 'n wenk. Ek was in die polisie gewees, ek het my bediening begin in die polisie as 'n polisiekapelaan, en ek het in Linden gebly, en ek was seker so 3 maande in die polisie, toe ek het by blitspatrollie gesit, so ek het een van hierdie vinnige blitspatrollie karre gery met die ligte en alles, en dit was 'n Saterdagmiddag gewees, toe kry ons daar was nog nie self, en dit was blieper gewees, en ek kry 'n bliep, dat een van die polisielede, se kind, 10 jaar oud, het haar polisiepistool in die hande gekry, en hy en 'n maatjie het Russian roulette gespeel, en hy het skoot afgaan, hy het homself noodlottig gewond, en hy is oorlede. En nou kry ek die boodskap, ek moet nou soontoe gaan, want daar het nou iets met 'n polisielid gebeur, en ek weet nie wat het maak nie, maar ek ry af, en ek jaag af met hierdie blou ligte, en die blou uniform, met hierdie persband om my pet, en dis nie dominee wat nou opdaag, en dan dink ek by myself, wat sê jy nou vir hierdie vrou? Dit is nog 'n swart dame gewees, so wat verstaan jy van die swart kultuur, om in hulle kultuur iets te kan maak? Ek voel lomp en onnosel. En ek jaag af tot by West Valley, en ek klim uit, en die polisiemanne maak so, almal die polisiemanne is nou daar, want as 'n event waar die polisie betrokke was, so, hulle maak so oop, want hier kom die dominee, hulle dink is die Savior, maar ek weet nie wat om te sê nie, en ek stap in, by die huis, en die dame, Rose is haar naam, lê so in die sitkamer.
Dit het so in een van die agterste vertrekke gebeur, en ek weet die ouens van patologie was nog daar gewees, maar ek stap in hierdie vrou, en ek die swart kultuur verstaan, dan skree hulle, die ma, verskrik hoog, en sy hou nie op skree, en ek praat nie van saggies skree, dis huge, tot 'n tannie of 'n ma of 'n niggie of iemand opdaag om haar te troos, maar sy sit lê daar en sy skree, en ek besef, maar ek weet nie wat om te maak nie, ek gaan sit lê toe maar daar by haar, en ek doen toe 'n belangrike ding, ek bly stil. En ek weet nie wat gebeur het daarna nie, dis alles my waas, ek weet nie of ek gelees en gebid het nie, ek weet nie, maar later het 'n tannie gekom, en vir Rous gekalmeer, en ek is later daar weg, en ek het die volgende naweek gehelp in die begrafnisreëlings in Polokwane, en ek was daar gewees vir die begrafnis, maar so 2-3 maande terug, toe sit ek in die kantoor in werk, by Blitspatrolie, en konstabel Rous stap in my kantoor en sê vir my, Maruti, ek wil gaan met jou gesels. En ek dog toe oë genade, wat het ek nou verkeerd gegaan, en ek weet mos nou in die swart kultuur is daar 'n hele klomp goeders wat rondom begrafnisse gaan, ek dog toe maar iewers moet mense nou seker kry 'n nuusware rekening betaal of iets van die aard, en ek is toe half benoud, en dit is vir my die volgende ding wat vir my verskrik belangrik was, en ek het so waardering daarvoor, en tot in my hele bediening het ek dit gebruik, en ek wil dit vandag vir julle as 'n wenk gee. Sy ingekom en sy vir my sê, Maruti, ek wil vir jou sê dankie. En dis nou halfwoorde, die volgende woorde. Dankie dat jy daar was, en dankie dat jy gesherp het. En toe besef ek, maar dis wat ons moet doen. Kom ek gebruik 'n woordspeling. To be present and to be silent. Niks wat ek sê gaan iets verander nie. Die grootste boks tissues gaan niks help nie. Maar hierdie klompie voor het ons almal so nodig. Net om te weet, ons is daar. En as jy daar by hulle kom, wees sommer net daar. Wees net present in jou silenceheid. En dit is okay om stil te wees. Dames, julle sal dit nie glo nie, maar dit is okay om stil te wees. Om net, in Rous se woorde, te sharp. Want, hy wat by die allerhoogste skuilings vind, en die beskerming van die Almagtige geniet, hy sal weet, God sal my vashou. En dis wat vir ons vra, smeek, Here, hou net vir ons elkeen styf vas, veral vir die ouens hier voor, Here. Die ouens wat naby aan Ruben was, en die ouens wat daagter sit, wat op 'n stil manier invloed gehad op sy lewe en hy op hulle lewens. Here, daar's moments wat ons regwaar net nie verstaan nie, wat die lewe net vir ons too much word, soos nou. Hou ons verskrik styf vas, Here. Voor ek amen sê, wil ek vra dat almal sal staan, dan gaan ek die seën uitspreek terwyl ons almal staan. Mag die genade van die Here Jesus Christus, mag die liefde van God, wat ons Vader is, en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees by ons wees. In ons verwardheid, in ons seerwees, in ons vra, mag ons op God se skoot klim, en hy ons vashou. Amen. Ek gaan die laaste video speel, en dan gaan ek kans gee, Ekskuus, daar was nog 'n liedjie gewees, ek sal hom in die einde speel as ons begin uitbeweeg, maar ons gaan nou kans gee, ek dink die videoetjie is so 3 minute lank, en dan is die volgende song 3 minute of weer 3 minute, en dan kan jy rustig vorentoe beweeg, en so rustig uitbeweeg as jy voor 'n draai gemaak het. Kom ons gee vir die naaste familie eerste geleentheid om vorentoe te beweeg, en dan kan die res van ons ook volg, en so 'n bietjie totsiens sê.